As ek jou vandag sou vra om 'n klip vir my te beskryf, watter woorde sou jy gebruik? Miskien is dit woorde soos koud of swaar of oud, want meeste klippe word oor eeue en die nie millennia nie gevorm. Miskien sou jy woorde gebruik soos hard, solied of ondeurdringbaar. Of dalk is daar woorde soos leweloos en dood wat jy eerder sou wou gebruik. Esegiel 36 vers 26 sê vir jou en my, God sal aan ons 'n nuwe hart en 'n nuwe gees gee. Hy sal die hart van klip uit ons liggame uithaal en ons 'n hart van vleis of vlees gee. As ek en jy oor hierdie woorde dink, klink dit baie keer vir ons effens vreemd. Want wil ons nie toch 'n sterk hart hê, 'n klipharde hart hê wat ons sal beskerm teen seer en verdriet en angs nie? Toch sê Esegiel dat God 'n kliphart sal uithaal en vir ons 'n hart van vlees sal gee met 'n nuwe gees. Ek dink hierdie woorde het vir my meer betekenis gekry nadat ek die fliek The Godfather 3 weer eens gekyk het. En in hierdie film gaan Don Michael Corleone na kardinaal Lamberto toe om hom in kennis te stel daarvan dat die Vatikaanbank bedrog in sy mire het. En dan gaan die kardinaal na 'n fonteintjie toe. En in die fonteintjie haal hy 'n klip uit en hy sê, hierdie klip lê al baie lank in hierdie water en toch het die water dit nie binne gedring nie. En dan slaan hy die klip in twee en hy breek hom oop en hy wys aan die binnekant is dit droog, kurkdroog, nadat dit vir jare in die water gelê het. En dan sê hy die volgende woorde, die mense of die mans van Europa was al vir eeue heen omring deur die Christendom en toch het Christus hulle harte nie binne gedring nie. Toch het Christus se asem nie binne hulle geleef nie. Daar is soveel dinge wat mense se harte verhard. Daar is soveel dinge wat jou en my harte verhard met tye. Of dit wraak is of risie is, of dit ontsteltenis is oor jou broer of jou suster of familielede of vriende wat jou te na gekom het. En toch sê Esegiel en Christus vir jou en my, dat net God ons harte kan vernuwe, kan verlig, dat net God aan ons 'n nuwe gees kan gee. Ja, net God kan ons harte versag en beskerm terselfdertyd. Net God kan jou en my hart vul en aan ons lewe gee wanneer ons nader aan hom kom. Ek en jy kan God nie bystaan in die proses om ons harte van klip na vlees te verander nie. Maar ek en jy kan hom weerstaan of teenstaan. En daarom wil ek jou uitnooi vandag. Moenie God weerstaan of teenstaan nie. Laat die Heilige Gees toe om jou hart binne te kom, te verander en te vernuwe. Kom ons bid saam. Create in me a new heart, O God, and renew the right spirit within me. Amen.